Aluma Capital, altyd aan die groei. Dit is tyd vir volgens krantbesprekings en Sharon Kanel sluit volgende by ons aan. Goeiemôre Shar. Môre julle. Wat is jou gunsteling gedrukte media of is jou gunsteling gedrukte media? Ek was ingeteken op die Finesse Meisie. Dit was so al 5 storieetjie gewees. Meisie. Dit was die Cosmo vir Afrikaanse kinders. Ek en jy weet of was so iets daar leer ek ook nou iets. My ma het baie hard probeer om vir my 'n beter mens te maak. Dit het gehelp hoor. Mooi. Dankie Jennifer. Ons begin vandag met nog hartseer nes. So na Solly Philander moet ons ook praat oor Msiele Kotha wat ook gister gesterf het. Ja, en ek moet vir jou sê dit is nogal 'n interessante bietjie van 'n déjà vu oomblik vir my. Ek was hier gewees toe ons gesels het oor Nathi Mthethwa ook, maar ook 'n ander tipe oomblik as ons praat oor Msiele Kotha, natuurlik die leier van COPE, want oorweldigend positiewe huldeblyke wat instroom vir Lekota. En terror natuurlik was sy bynaam, maar dit het nie van sy politieke dae af gekom nie, so dit het gekom van sy sokkerspeel dae af. So baie hartseer, dit was 'n lang siekte gewees. Ek dink meeste van die mense van ons ouderdom onthou toe hy weggebreek het uit die ANC uit. Hy was een van die ministers wat bedank het uit die parlement uit toe Thabo Mbeki in 2007, laat 2007. Ons onthou almal toe Jacob Zuma as leier van die ANC verkies is en hulle toe nou vir Thabo Mbeki herroep het as president en hy is een van die wat gesê het hy is jammer, hy gaan nie. Die huldeblyke wat inkom letterlik wyd en suid van alle kante af. Verskeidenheid van bronne en oorde wat jy sal dink nie sal AfriForum byvoorbeeld. Ja, dit is Kali Kriel het die mooiste huldeblyk op Facebook geskryf vir Lekota en hy het gesê hy het soveel respek vir hom gehad, sal jy bring vir die DA, John Steenhuisen wat 'n verskriklike mooi huldeblyk geskryf het aan hom. En ek dink een van die mooiste goed wat gesê is dat hy kon gekies het om 'n lewenslange kader te wees en hy het besluit in daai tyd hy kan nie verder deelneem aan 'n organisasie wat hy nie mee saamstem in terme van kernwaardes nie. Dis toe hy COPE begin het en alhoewel COPE in die eerste verkiesing waaraan hulle deelgeneem het, ek dink hulle het 30 setels gekry, as ek nie mis het nie. Later toe nou die orde van die saak bietjie swakker gedoen, maar ek dink werklik enige Suid-Afrikaner kan vandag sê regtig rus in vrede Msiele Kotha terror, want dis nou een van die gevalle waar mens terror in 'n mooi manier sê. Weer eens net, as mens kyk na die huldeblyke van alle kante, alle spektrums van ons politieke landskap en dit gebeur nie in Suid-Afrika nie. Nee. So dit moet op sigself vir jou iets sê van sy nalatenskap. Absoluut. Met nog 'n groot boom wat val. Ons moet praat oor daar's heeltyd verwys die nuus na agterstande. Ons weet daar's 'n agterstand in waterpype regmaak. X miljoen bedrag en dit. X miljoen bedrag in 'n agterstand vir hierdie universiteit. Nou is daar ook 'n klomp agterstand, 57 miljoen rand wat agterstand in skole moet aanspreek. Weet jy wat hartseer, dis 'n miljard rand. Miljard. Dis miljard wat agterstand is. Liewe. Maar wat vir my hier versigtig optimisties maak en hoor my lied in terme van hierdie, want die departement van onderwys het 'n verslag van die toestand van skole ingedien by die oorsigkomitee by die portefeulje komitee van onderwys. En nou die komitee gesê julle, daar is nie 'n manier dat dit wat julle vir ons gegee het, die data wat hulle kry by die departement werklik akkuraat is nie. Want hulle het oorsigbesoeke gaan doen en goed gesien soos byvoorbeeld die foto wat jy nou hier sien wat in Marla Media ook verskyn het. Dit is ongelukkig hoe van ons skole lyk. So hulle het bietjie eintlik teruggekap en gesê luister hierdie vreeslike maanskyn en rose verslag wat ons skryf wat dit nie so erg is nie, dit is erger as wat die departement van onderwys dit laat lyk. Net om dit vir jou in perspektief te sit. So daar is 32% van skole wat laboratoriums het. So draai dit net gaga om, dit beteken 68% van skole wat nie iets soos 'n laboratorium het nie. Daar is minder as die helfte wat nie biblioteke het nie. Rekenaarsentrums is daar 52% van skole wat dit nie het nie. In 2026 wat nie toegang het tot iets soos 'n rekenaarsentrum nie. Hierdie was vir my hartverskeurend, Jennifer, en ek dink dis iets wat jou ook nou nogal diep sal tref. Meer as 9200 skole wat nie sportfasiliteite het nie. 0. En wanneer daar sportfasiliteite is,
dan is dit net op papier Ja. is dit 'n sportfasiliteit. Dis Iemand het met eintlik 'n soos 'n grondpad. spuitbotteltjie net iewers 'n lyn gespuit. Ja, indien dit so is. Dis regtig nogal hartverskeurend en dan ook in terme van oorvol skole. Ons het ook gesien, ek dink gister of eergister was die laaste kind eers geplaas. Ja. Dis Maart in Gauteng byvoorbeeld. En wat my regtig ek het yskoud geword toe ek hierdie sien. Byna 44,000 bykomende klaskamers is nodig reg oor die land. Maak As sin. ons wil genoeg klasse hê vir kinders. Maak sin. Dis nogal skokkend. Ons praat heeltyd oor agterstande. Hoe kom ons daarby uit? Hoe het jy op 'n punt gekom waar daar soveel agterstand in jou skoolstelsel is? Hoekom het ons nooit bygehou nie? Maar presies, Pierre, as mens dink ook tot hoe onlangs het ons nog gepraat oor pittoilette Ja. by skole. Ja. Dit is mos 'n ernstige menseregte skending vir 'n kind. Dit is regtig vir my hartverskeurend want nou alles ook weer goed en wel om te sê ons het 57 miljard rand nodig om alles above board te kry. En nou? Wat nou? Wat is die volgende stap? Wat is die volgende praktiese implementering van 'n daadwerklike plan om te kyk kan ons hierdie skole red? En die ding is, ek dink ons moet ook altyd onthou, ons praat gewoonlik van die agterstand wat ons kinders het op die stadium in vergelyking met die res van die wêreld. En dan gaan ek weer gaan, as jy 'n kind is wat in daai omstandighede met skool gaan, as jy onderwyser is wat soms in daai omstandighede en erger met skool hou, ag nee julle, regtig, ons moet beter wees. Ons kan nie dit doen nie. Dit is reg en dit is ook nie iets wat verwyderd is van ons nie. Ek weet van skole in ons onmiddellike omgewing wat nie die fondsies en vir die fonds of finansies het om handboeke vir hulle kinders te gee nie. So hulle gee dit vir die kinders in PDF en verwag van lae inkomste Ja. gesinne om dit dan te gaan uitdruk. Wat jou duurder waar. uitwerk as om die fisiese handboek aan te koop. Jy praat van skole in die omgewing. Hier is nou 'n artikel oor 'n Pretoria laerskool wat pleit, help ons asseblief om ons deure oop te hou. Maar dis nou presies dit weer so van die agterstand af na 'n skool wat nie noodwendig so 'n ernstige agtergeblewe skool is nie. Laerskool Pierneef in Pretoria wat gesê het luister, hulle gaan sukkel om hulle deure oop te hou. Ons sal onthou in Oktober verlede jaar wat die departement ook aan kwintiel 5 skole die syfer daai tyd was 60% wat dit gesny is die befondsing. Die departement van onderwys het in Januarie teruggekap en gesê dis net 'n herstrukturering van fondse. Ek is jammer, op die einde van die dag, die hoeveelheid geld wat die skole kry, is Ja. gesny met daai hoeveelheid. En wat hartverskeurend is die feit dat skole nie enigsins nou hulle personeel kan betaal nie, want ons weet ook daar's 'n probleem byvoorbeeld met mense wat skoolfonds betaal wat ook nie dit kan bybring nie. So jy sit op 'n stadium nou waar skole begin back buddies oopmaak Ja. om hulle personeel se salarisse te betaal. Ondersteuningsrekening op die internet. Ja. Dis skokkend want hulle het alles spesifiek gesê hulle kort so 3 miljoen, helfte van hul personeel is klaar beheerliggaamposte, so hulle kan nie meer doen nie, verstaan. Nou sny jy ook saam met die kinders wat die Ja. skoolfonds betaal nie en jy wil hê kinders moet kan skool gaan. So nou gaan ek as hierdie skool sy deure toe maak en mense hoop van harte dit doen nie, maar Ja. as soos waartoe gaan daai 500 kinders? Want hulle moet ook nou iewers geplaas word. Precies. Dan sit ons nou met nog skole wat nog kinders moet aanvat. Ag nee, julle. Nee, dit maak my iets warm onder die kraag hoor. Honderde rou na skoolmeisies in ligaanval dood is. Ja, kyk, mens moet nou maar ongelukkig elke dag so 'n bietjie van 'n opdatering gee oor die situasie in die Midde-Ooste. Hierdie was wel vir my baie interessant geweest want ons het gesien daar's video's en foto's van die Iraanse staatsmedia wat wys hoe mense rou want in een van die eerste aanvalle oor die naweek is daar 'n meisieskool wat getref is deur een van hierdie aanvalle en daar is kinders oorlede, hulle het lewens verloor. Wat my wel baie bekommerd maak is die feit dat hulle nie regtig antwoorde het op wat gebeur het nie. So Marco Rubio, die minister van buitelandse sake, die Amerikaanse minister van buitelandse sake, hy het gesê dat hulle sal nooit 'n skool aanval nie. Dit is teen hulle eie interne reëls. Die Verenigde Nasies het gesê luister hierdie ding moet ondersoek word. En gister het daar 'n video uitgekom waar 'n BBC-joernalis vir Pete Hegseth, die Amerikaners noem hom die Secretary of War, die minister van verdediging sal ons nou maar hier sê, gevra het, is daar enige nuwe inligting rakende die feit dat hierdie skool aangeval is en beïnvloed is deur hierdie aanvalle,
want hulle sê we do not attack civilian targets. Dit was sy presiese woorde. En toe die joernalis hom druk, toe sê hy, maar daar is dan nou hy is getref en daar is kinders wat hulle lewens verloor het. Hy het eers later, nadat hy 2 of 3 keer gedruk is, gesê hulle ondersoek dit. So dit voel ook vir my asof hulle nie uit dieselfde mond uitpraat nie, want soos ek sê, Rubio wat gesê het hulle sal nooit 'n skool aanval nie. Ek sê wat in dieselfde onderhoud gesê het, hulle doen dit ook nie, maar dan gesê het dan ondersoek hulle dit. Soos die Engels sê, the fog of war, daai mistigheid van 'n oorlog, mens verstaan dat daar soms mense in die slag kom wat nie veronderstel is om seer te kry nie. Ek hoop net nie dat hierdie so half 'n tema is wat ons verder gaan sien voortleef. Verseker, in die konflik nie. Dan Ethiopië eksperimenteer met slim polisiestasies. Hierdie was vir my 'n baie interessante storie geweest, want dis mos nou, ek dink naas binnelandse sake, sit jou tweede gunsteling plek waar jy moet gaan aanmeld, is by 'n polisiestasie in Suid-Afrika. So, ons Afrika bure het gesê, hulle wil nou kyk of hulle nie 'n bietjie in die digitale era kan intree nie. Ethiopië self het wel 'n baie ernstige digitale verbindingsprobleem. Die meerderheid van die land het nie internet toegang nie. So dit is 'n baie sterk veldtog wat die Ethiopiese regering nou onderneem om net hulle burgers bietjie meer te leer oor tegnologie. So basies as jy nou instap by hierdie polisiestasie, dit lyk soos 'n selfoonwinkel. Jy weet die tablets is daar. So dan kom jy dan sê jy okay, ek wil nou iets aanmeld of wat, so dit doen jy dan op die tablet. Dan word jy met, dit is nie 'n chatbot nie, hulle sê dit baie duidelik, met 'n regte polisiepersoon, polisieman of polisievrou, dan aan die ander kant verbind deur 'n Teams of 'n Zoom of so tipe iets. So dan vertel jy nou jou relaas aan die persoon. En ek kan nie besluit presies hoe ek hieroor voel nie, want as jy ook na 'n polisiestasie toe gaan in 'n ernstige noodgeval, dan wil ek nou nie noodwendig met 'n skerm praat. Nee, dan hoop jy die internet hou ook dan hoop jy ook nog. die internet vir die hou. ou met die mes agter jou ook agter jou inhardloop. So die Ethiopiërs is ook nie vreeslik geneem met dit op hierdie stadium nie. Ek kan hom gooi met een van die tablette. Dit is omtrent die effektiwiteit vir my. So ek verstaan wat hulle probeer doen. Ek dink 'n kombinasie daarvan sal dalk beter werk. In die maand wat hulle nou al besig is daar 'n volle 3 klagtes al gelê by hierdie polisiestasie, een oor 'n gesteelde paspoort, een oor 'n scam en dan 'n ander een wat hulle net gesê het 'n roetine klagte. So dit gaan interessant wees om te sien, hulle probeer regtig om hulle burgers daarin te kry, maar een van die vrese is ook omdat hulle nie digitaal geletterd is nie, dat hulle dan wel deur 'n rampokker gevang gaan word. Ek sien net jy kom daar dan sê the system is slow. Ja, maar ons niemand wat dit vir jou gaan sê nie, Peter. Dis die probleem. Jy moet self uit van die system is slow. Ja, of so, jou roomhuismasjien, niemand gaan vir jou sê die roomhuismasjien werk nie, jy gaan nou maar daar staan en kwyl. Dis verskriklik daarvoor. Okay, nee, goed. Dan julle Botox is toe nou nie net vir mense nie. Jennifer, ek het geweet hierdie gaan jou gunsteling storie van die dag wees. Ja. En dis ernstig hierdie, dat jy moet nie so grynslag nie. Dis werklik, juicing in sport is 'n probleem. Okay, dit is nie net steroïdes wat 'n probleem is nie. Julle daar's 20 kamele gediskwalifiseer by die 2026. Hulle roep vir hom die Camel Beauty Show. Dis daar in Oman. Ek kan nie besluit of Peer wil hom soos die kameel lyk soos wat hy vir ons Die mooiste kameel in die land. So 20 van hulle is wel gediskwalifiseer want hulle het hulle kosmeties toe nou bietjie mooier probeer laat lyk. So hulle het vir hulle Botox in hulle lippe gespuit. Om mooier te laat lyk. Hulle het fillers gekry. Kyk daai wenkbroue. Ek kan dit nie glo dat mense ver gaan om al Botox in 'n kameel te spuit Jy moet nie. sy kameel op hoe wenkbrauwe, sy oogies mooi Ja, maar sien, ek dink daai is dalk dat dis natuurlike skoonheid daai. Dis Is jy eintlik seker al ons nie fake lashes ook aan nie? baie mooi hoor. Maar hulle is verskriklik streng by hierdie kameel skoonheidskompetisie. Ja? Dis nie 'n sin wat ek in my lewe ooit gedink het ek gaan sê nie. Maar so toe hulle nou agterkom dat hulle nou hierdie fillers gekry het en die Botox, toe word hulle nou se muur gediskwalifiseer. Hoe weet jy? Sê die kameel. Nee, hy sê net Daar was 'n veearts wat hulle ondersoek het en gesien het daar's Botox. Ja, so 'n veearts kom in om seker te maak
die kamele wat nou deelneem aan die Dis skoonheidskompetisie ernstig hierdie Peer. Dit Ons is gaan na 4 jaar sê in Pretoria Oos nodig, want hier is 'n klomp kamele wat hier met botox loop. My mens. rugby spelers Net so Pipi en 'n lippe. Poppie. Die kameel skoonheidskompetisie het 'n kenner wat kom. Hulle ry al meestal Fortuners met Nee, ek sulke. gaan jou nou net daar stop. Sharnika, baie dankie vir die saak. Ja, ek gaan nou Dis nou dit vir ons koerantbesprekings. Ons is nou weer terug. Aluma Capital, altyd aan die groei.